Goeiedag en baie welkom by hierdie oordenking. Daar word gesê dat ons drie groot invloedsfere in ons lewens het. Ons familie, ons werk en ons vriende. Ons hele wêreld kom saam op hierdie drie plekke. En as werk 'n groot deel van my wêreld is, wat sê Jesus oor my wêreld? Miskien aan jou werksplek vir 'n oomblik, dink vir 'n oomblik aan die mense wat saam met jou werk. Daai persoonlikhede, optredes, gesindhede, onregverdigheid. Dalk die teenoorgestelde, want ons gaan na die negatiewe toe vandag. Maar die teenoorgestelde is dalk dat jou werksplek 'n wonderlike plek is. Dat jy met almal oor die weg kom. Dat jy geen vyande het nie. Dat elke ding wat vir jou gegee word, dat jy entoesiasties en bly is oor daai ding wat vir jou gegee is. Miskien is die teenoorgestelde waar en alles wat jy doen, hou jy van. Elke mens wat met jou praat, daai woorde is vir jou goed. Maar meestal van die tyd is dit nie so nie. Of nie meestal nie, maar in baie gevalle is dit nie die situasie nie. Ons word baie keer vasgevang omdat ons baie ure by ons werk insit, vasgevang in die verhoudings wat nie so lekker gaan nie, in die werk wat uitdagings is, in die onregverdigheid wat dalk in my span gebeur of die persoonlikhede wat na my lewe toe kom. Jesus, Paulus nooi ons uit na 'n nuwe manier van dink. In hierdie gedeelte in Lukas 6 is hierdie verseker 'n nuwe manier wat Jesus ons na uitnooi. Kom ons lees saam in Lukas 6. Maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan, bied hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boklere vat, moet jy ook jou onderklere nie weier nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee. En as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie. Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. As jy net die lief het wat vir jy lief het, watter aanspraak op dank het jy dan nog? Ook die sondaars het net die lief wat vir hulle lief het. En as julle goed doen, net aan die wat aan julle goed doen, watter aanspraak op dank het julle dan nog? Die sondaars maak maar net so. Miskien dink jy aan mense in jou werksplek. Jy het dalk die woorde of die gedagtes, sy haat my. Sy wil niks met my te doen hê nie. Ek kan nie saam met haar werk nie. Wel, miskien dink jy, sy gaan kry wat sy gee. Dis dalk my natuurlike reaksie om te gee wat ek ontvang. Jesus sê, nee, doen goed aan hulle wat nie goed doen vir jou nie. Doen goed aan hulle wat jou seer maak. Hier is 'n ander manier van lewe. Hier is 'n manier wat nie natuurlik by ons kom nie. Maar Jesus sê, as jy my volgeling wil wees, moet jy dit op 'n ander manier doen. Hy sê seën mense wat jou vervloek. Dis nie iets wat ons wil doen nie. As ek moet dink aan my werksplek, alhoewel ek nie aan my werksplek kan dink nie, want dit is natuurlik perfek. Kom ons dink aan 'n scenario van 'n ander werksplek. Seën mense wat jou vervloek. Dis moeilik vir ons. Bid vir mense wat jou sleg behandel. Ons kom op baie keer plekke en op situasies waar ons voel maar is onregverdig. En ons sê dat God sal dit nie toelaat nie. Hoekom sal God onregverdig gegoed in my werksplek toelaat, in my lewe toelaat? Maar Jesus sê dit gaan gebeur. Dit gaan al hoe meer gebeur. In hierdie wêreld waar jy in lewe, is 'n wêreld waar jy in verdrukking sal kry. Maar die reaksie op dit
is 'n reaksie van 'n ander manier. Seën eerder as om terug te vervloek. Seën eerder as om seer te maak. As die wat jou seer maak, maak hulle terug seer. Dis die natuurlike ding. Maar Jesus sê, julle het gehoor, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle, dat julle die teenoorgestelde moet doen. As iemand van jou vra, gee aan hulle. Geef hulle meer as wat hulle vra. En dan in hierdie skrifgedeelte sê Jesus, behandel ander mense soos jy self behandel wil word. Hier is 'n groot ding in ons huishouding. Enige iets wat een van ons kinders doen, selfs ons, in ons huis, as ons sê, behandel ander mense soos jy self behandel wil word. En dan help ons kinders met hierdie gedeelte, sodat hulle mekaar goed kan behandel. Maar daar is ook tye waar ons sukkel met ons eie verhoudings, en met volwasse verhoudings, en dan sal die kinders ons teregwys op dit, en sê, nee, onthou papa, onthou mama, behandel ander mense, soos jy self behandel wil word. It's your word against yours. En Jesus sê, as jy net lief het, vir die wat jou lief het, dan doen jy precies dit wat hulle doen. Jy lewe ook dan net vir die mense wat jou lief het, of die mense wat vir jou goed doen. Jesus sê, skok hulle, of in my eie woorde, sê Jesus, skok hulle. Doen aan hulle wat hulle nie verwag nie. Niemand gaan notice, as jy net mooi is met hulle, wat met jou mooi is nie. Niemand gaan notice as daai persoon wat optree teenoor jou in 'n slegte manier, niemand gaan notice as jy dit precies met hulle terug doen nie. Maar hulle gaan dit notice, of hulle gaan dit sien, wanneer jy op 'n ander manier na hulle lewe toe kom. En die Stanley het 'n aanhaling wat sê, quit taking your cues from the people around you and get your cue from God. Op die einde gaan hulle al die punte of al die kolletjies met mekaar verbind. Jou werke, jou optrede, gaan hulle kan sien, hierdie goed pas by dit wat God ons na nooi. Hierdie goed pas by 'n volgeling van Jesus Christus. Paulus en Jesus nooi ons na 'n ander manier van lewe toe. Ons lees hierdie gedeelte in Efesiërs 4 vers 23 en 24 weer saam. Julle moet 'n nuwe gesindheid kry en op 'n nuwe manier oor dinge dink. Hierdie nuwe lewenstyl moet julle deel van julle lewe maak soos 'n mens nuwe klere aantrek. Ons nuwe lewe moet ons al hoe meer soos God laat lyk. Ons moet reg lewe soos God dit wil hê en ons heeltemal aan hom toewy. Paulus sê in 'n ander gedeelte, bekleed jouself met Christus. Neem die gesindheid van Jesus aan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons bid dat jy ons sal help deur die Gees om die gesindheid van U aan te neem en 'n nuwe manier van lewe te hê. In Jesus naam. Amen.